Waarnemende rechter Celestie Reinders het in haar uitspraak gesê die verswarende omstandighede in Carmen van der Westhuizen se moord is oorweldigend. 'n Patoloog Willie van Heusden het getuig daar was 79 steekwonde en beserings aan van der Westhuizen se lyf en dit was een van die gruisaamste moorde wat hy nog gesien het. Paul Nakalatsane het onskuldig gepleit op van der Westhuizen se moord en gesê hy het uit selfverdediging opgetree. Maar hy erken hy het van der Westhuizen eerste met 'n graaf aangeval en toe 'n mes by haar afgeneem waarmee hy haar herhaaldelik in die nek gesteek het. Die staat kon nie verkrachting bewys nie, maar omdat van der Westhuizen se lijk half naak gevind is en Nakalatsane erken het dat hy haar klere moontlik afgeruk het in 'n struweling, is hy skuldig bevind aan seksuele aanranding. Reinders het gesê hoewel Nakalatsane sê hy toon berou vir sy dade en van der Westhuizen se familie verskoning gevra het, was dit nie opreg nie.